Goeienaand familie, dit is so lekker om julle te kan sien, welkom bij ons, ons hoop julle geniet die dienst saam met ons, daar waar julle is, kom ons bid net saam en open op die rechte wijze. Hemelse Vader, Heere dankie vir die reën wat al buiten kan val, Heere dankie vir die voorreg wat ons het om in die teenwoordigheid saam te kan kom en net die naam groot te kan maak. Heere, ek bid dat u ons harte sal kom oopmaak om die woord te kan ontvang, Heere, dat het op vrugbare grond gesaai sal word. En Heer, ek bid rarig dat die Gees een ontmoeting sal hê met ons elkeen vanavond. Heer, mag ons huis toe gaan en anders te wees. Heer, ek bid dat die Heilige Gees net een shift in die atmosfeer sal kom. Heer, dat daar verskil sal wees in deur ons levens. Heer, so kom en kom breek die woord oop vir ons vanavond. En Heer, dankie dat ons die voorreg het om u te kan aanbid. Is my gebed in Jesus naam. En allemaal sê saam, amen, amen. Dankie familie en vrienden, julle kan opstaan en gaan ons net lekker saam sing. Heer, sy naam groot maak. This is how I fight my battles. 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 Let's sing it, Miller. It may look like I'm surrounded, but I'm surrounded by you. It may look like I'm surrounded, but I'm surrounded by you. It may look like I'm surrounded, but I'm surrounded by you. It may look like I'm surrounded, but I'm surrounded by you. This is how I fight my battles. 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 Let's proclaim. This is how I fight my battles. This is how I fight my battles. This is how I fight my battles. This
This is how I fight my battles. This is how I fight my battles. This is how I fight my battles. Yes, this is how I fight my battles. This is how I fight my battles. This is how I fight my battles. Yes, this is how I fight my battles. It may look like I'm surrounded, but I'm surrounded by you, only you. It may look like I'm surrounded, but I'm surrounded by you in the flame. It may look like I'm surrounded, but I'm surrounded by you. It may look like I'm surrounded, but I'm surrounded by you. 'Cause this is how I fight my battles. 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 Oh, this is how. Se Vader, verant het ons die voorreg om die naam van Jesus te kan aanroep. Here, al lyk ons omstandighede hoe, Here, al mag die uitdagings hoe wees, Here, het ons die voorreg om die naam te kan aanroep en die mooie te kan verklaar, die wonderdade oor te kan sing. In die moeite.
song. Take me back to when we started. I open up my heart to you. I'm sorry when I've gone. You don't know me, yeah.
vanavond is die gebed voor ons hart. Heere, niks anders maak saak behalwe U nie, Heere. En Heere, soveel keer kom ons in aanbidding met ons eie agendas. Heere, soveel keer kom ons na U toe met ons eie ideale, met ons eie planne. And God, we come to You for our own gain. Instead of worshiping You. Heer, ons denk baie keer wanneer ons harte voor U uitstort, Heer, dat het lyk soos dit wat ek nodig het, dat het lyk soos dit wat ek op hierdie oomblik net nodig het om van U te ontvang. Heer, ons gooi ons probleme so makkelijk voor U voete, Heer, maar op die einde van die dag, Vader, wanneer ons na U toe kom, wanneer ons harte voor U kom uitstort, Heer, stort ons liefde vir U uit. Stort ons werkelijk ons liefde vir U uit, Heer. Heer, so vinnig word ons opgevang met hoe vinnig die ons behoeftes nodig het om te beantwoord, Heer, terwyl ons vergeet van die heilige oomblik wat ons kan beleef. Terwyl ons vergeet van die teenwoordigheid wat ons net kan geniet en kan opsuig soos 'n spons. Vader, wanneer ons vanavond voor U staan, as U kinders, Here, mag ons harte net voor U kom uitstort in liefde, Here, mag ons liefde voor U kom uitgooi. En het is waar het gaan, Here. We should just love You. Heilige Gees, dankie dat U teenwoordig is vanavond. Dankie dat U in hierdie plek is. Dankie dat U teenwoordigheid in elke vertrek is waar hierdie boodskap gelivestream kan word, Here. Dankie vir die soete teenwoordigheid, my God. En ek vra Vader dat U vanaand die woord sal maak soos 'n tweesnerende swaard wat tussen murg en been indring, Here. Mag dit lewe bring vanaand, Here, mag dit opgewondenheid in ons harte bring. Met die wete, Here, dat U ons kies. Here, nog lang voordat ons U kon kies, het U ons al reeds gekies. Het U ons al reeds lief gehad, Here. En mag vanaand se boodskap ons daartoe lei om U net nog meer lief te hê. Ek verklaar ook nou my afhanklikheid van U, Here. Ek vra, Here, dat U my sal kom gebruik in spite van. In Jesus se naam. Amen. Amen. Jy is so welkom om sit plek te neem. Dankie. Baie, baie welkom aan elke een wat vanavond hier is en ook elke een wat ingeskakel is. Ek bid regtig dat vanavond se woord vir jou tot stichting sal wees en dat dit nie net vir jou iets sal wees waarna jy nou luister nie, maar dat dit jou hierdie week wat voorles sal uitdaag. En ek wil amper die term gebruik gemakkelijk maak met die idee om God se teenwoordigheid en sy stem te hoor. En vanavond se boodskap gaan jou miskien bykie uitdaag op sekere plekke, en ek gaan miskien dalk op 'n paar tone trap, maar dis ok, dis rarig ok, ons worry nie vreeslik daaroor nie. En ek gaan seker nou op gevaarlike terrein wandel, wanneer ek hier die volgende staaltjie gaan vertel. Daar was 'n man, en hy het sieklik geword, en kort voor lank het hy gesterf. En die dag van die begrafnis sal nou die dag wees wat alles verkeerd gaan. Alles loop verkeerd. Alles. En hierdie vrou van die man en die kinders
is laat vir die man se begrafnis. Het is vreselik. En so is hulle gejaagd uiteindelik, die goeikies is uitgesorteer, en so is hulle gejaagd kerk toe. En so kom hulle by die kerk en hulle gaan sit, en uiteindelik toe hulle kans kry om nou te luister na wat die predikant te sê het, oor hoe goed hierdie man was, dat hy altyd almal sy belange bo sy eie gestel het, dat hy altyd omgegee het, altyd so liefdevol was, altyd so sagmoedig was. Toe stamp die vrou so aan die kinders en sê, hy kom, ons is by die verkeerde begrafnis. Voel toch, hierdie man was nie gekwalificeerd om hierdie komplimente te ontvang deur sy vrou nie. Sy vrou het gedink, hierdie ou is nie qualified vir dit wat hierdie predikant nou sê nie. En hoeveel keer in ons eie lewens dink ons, ons is nie gekwalificeerd nie. Nou praat ek nie selfs net van dit wat die Here van ons vra nie. Partykeer sal ons net dink, ek is net glad nie gekwalificeerd om te doen enigszins iets nie. Partykeer kom daar 'n taak ons kant toe by die werk, miskien as dit 'n uitdagende tyd is of so, dan dink jy net, heerlikheid, Here, ek is nie gekwalified vir hierdie nie. I did not sign up for this. Wie het al ooit gevoel, ek het nie opgeteken vir hierdie nie? Baie keer. Dit wil vir my amper voorkom, asof dit 'n tendens is vandag. Mense voel hulle is net nie meer gekwalificeerd vir dit wat voor hulle sit nie. Maar ook so dieselfde met ons verhouding met God. Baie keer voel ons nie gekwalificeerd vir dit tot wat God ons roep nie. Baie keer voel ons nie gekwalificeerd om God se stem te hoor nie. Ek het so 'n paar naweke terug die geleentheid gehad om 'n jong man te doop en sy pa was by die doop gewees en ons het so 'n bietjie gesels en ek het die voorreg gehad vir my pa om my te doop en die pa sê toe vir my baie dankie. Ek sê toe vir hom dat was 'n voorreg gewees en ons deel toe so 'n bietjie rondom dit en hy sê toe vir my maar hy voel hy is nie gekwalifiseerd om sy seun te doop nie. Wedergebore, gedoop, so al die vereistes nodig om sy seun te kan doop het hy. Maar hy het ongekwalifiseerd gevoel vir die taak. En hoeveel keer voel ons is ongekwalifiseerd, eerder om God se stem te hoor, of om te doen wat hy van ons vra om te doen, en baie keer kom ons net nie tot aksie nie, want ons voel ons is ongekwalifiseerd. Nou, moet my asseblief nie verkeerd verstaan nie. Ek gaan nie vanaand 'n genadekaartjie uittrek en vir jou sê, deur genade kan jy God se stem hoor nie. Deur genade is dit okay as jy nie dadelik gehoorsaam is of voel jy kan dit doen nie. Ek gaan glad nie daai kaartjie trek nie en jy sal nou agterkom hoekom. Maar ons glo baie keer hierdie leen van die vyand dat ons onkwalifiseerd is. Want op die einde van die dag is ons gekwalifiseerd en ons gaan 'n bietjie kyk na dit vanaand en ek wil regtig bid en vra dat dit vir jou tot stigting sal wees, maar ons het nog steeds nodig om God se stem te soek. Okay, ons het nog steeds nodig om sy wil te soek. Hebreërs 11 vers 6 maak dit vir ons so duidelik as dit sê, God is 'n beloner van die wat hom soek. Okay? So ons het dan nodig om te verstaan, ons het nodig om God te soek, maar ons is klaar gekwalifiseerd. Ons het nie nodig om nog 'n kwalifikasie te gaan probeer kry, om God se stem te hoor of te doen wat God van jou vra nie. En daarom wil ek my titel van die boodskap eenvoudig noem, kwalifiseerd. Een ek is gekwalifiseerd om te doen dit wat God van ons verwag. As God wil hê, jy moet praat namens hom, is jy gekwalifiseerd daarvoor. As God wil hê, jy moet iets doen namens hom, is jy gekwalifiseerd daarvoor. Anders sou jy in die eerste plek glad nie eers gevra het daarvoor nie. Reg? Nou, ek wil vanaand 'n paar stellings maak rondom dit en hoekom ek sê, jy is gekwalifiseerd, want God gebruik wie beskikbaar is. God gebruik wie beskikbaar is. Ek het een keer 'n verhaal gehoor van 'n predikant wat besig is om te ry in sy kar en hy sien 'n groot oop stuk grond. En die Here sê vir hom, bou vir my 'n kerk. En hy hum en ha en hy wil nie regtig nie en hy vat lank en so. En die volgende keer wat hy weer verby hierdie stuk grond ry, vra die Here vir hom, gaan jy dit nou doen of nie, want jy is die 9de een, kan ek maar iemand anders te vra. Weet, baie keer sit God goed in ons harte en praat hy met ons om sekere goed te doen vir hom en ons dink ons is ongekwalifiseerd.
En dit is hoekom dit so belangrijk is om gehoorsaam te wees aan Godse roepstem. Hoekom dit belangrijk is om gehoorsaam te wees oor dit wat God van jou vra. Ons moet verstaan, die Heere wil jou gebruik ten spyte van jou sogenaamde bekwaamheid, jou gekwalificeerdheid, en ook ten spyte van hoe bevoegd jy of ander mense dink jy is vir die taak. En sien, as ons kyk na die verhaal of die lewe van koning Saul, die eerste koning van Israel, weet ons later dat hy nie noodwendig regeer het soos wat hy moes nie. Hy was nie noodwendig die ou gewees na in God se hart nie, sy opvolger was. Maar daar was 'n tyd gewees wat God koning Saul gekies het en gesalf het tot koning van Israel. En ek wil graag hê ons moet vir 'n oomblik by dit stilstaan vanaand. Daar was 'n tyd gewees wat God hom gekies het om hom te verteenwoordig. En ons ervat dan die verhaal waar Saul as koning gekies is en hy na Samuel toe gegaan het en daarvan af wegbeweeg het en hy niks van die koningskap wou geweet het nie. En hy is welkom om dan saam met my te gaan na 1 Samuel 10 toe. Is jy met my so ver? Ok, dit is verskrikkelijk stil. Ok, so sê net bykie amen of eina of iets. Ok, so 1 Samuel 10 vers 9. Die opskrif hierso is Saul ook tussen die profete. Vers 9. Toe Saul omdraai om te gaan, het God sy hart verander. Al die tekens waarvan Samuel gepraat het, het daar die dag gebeur. Toe Samuel en die jongman by Gibea aankom, sien hulle die profete hulle tegemoet kom. Die gees van God het toe met krag in Saul begin werk, sodat hy ook soos 'n profeet opgetree het. Almal wat hom voorheen geken het, en gesien het hoe hy soos 'n profeet optree, het vir mekaar gesê, wat het dan met die seun van Kis gebeur? Hoe is dit dat Saul ook tussen die profete is? Iemand uit die omgeving het gevra, waar vandaan kom hulle nou? Eindelijk, daarom het dit 'n spreekwoord geword, is Saul ook onder die profete? Vers 13, toe Saul klaar soos 'n profeet opgetree het, het hy na die altaar toe gegaan. Waar was jy die hele tyd, vra sy oom vir hom en die jong man by hom. Ons het die donkies gaan soek, toe ons hulle nie kry nie, het ons na Samuel toe gegaan, antwoord hy. En hierdie oom van hom klink vir 'n bietjie sarkasties. Is dit so, sê sy oom. Vertel my toch asseblief wat Samuel vir julle gesê het. Hy het gesê dat die donkies al reeds gekry is, antwoord Saul, sal het echter stil geblei oor dit wat Samuel van die koningskap gesê het. Jy weet, hierso vind ons 'n paar interessante goed in hierdie gedeelte. Eerstens vind ons dat Godse krag het vaardig geword oor Saul, sodat hy as een van die profete kon optree. Daardie dag het God hom ook gesalf tot koning van Israel. Toch was daar steeds mense gewees wat gedink het, maar luister hier, wie is hierdie oukie nou? Alhoewel hy kop en skouers bo die ander uitstaan, wie dink hy is hy om nou skielik soos 'n profeet aan te gaan, of skielik om na die profeet Samuel toe te kan gaan? Hoe is dit? Sê my toch bykie, wat vertel hy vir jou? Met hier sien ons dat Saul beleef het alles wat die profeet voorspel het. Toch was daar diegene gewees wat ook gedink het dat Saul onbevoegd is om te kan doen wat vir God hom geroep het. Hy het as 'n gewone man onder die gees van God vaardig geword en geprofeteer soos een van die profete. Daar was selfs die wat gevra het wat met Saul gebeur het. Want hulle het vasgekyk in die identiteit van die fisiese. En hulle het vergeet dat daar 'n geestelike ding ook aangekoppel kan wees. Sien, hoeveel keer is dit nie ook so met ons lewens nie? Daardie dag het God Saul gekwalifiseer. Wie is ons om te dink ons is ongekwalifiseerd en onbevoegd vir dit wat God van ons vra om te doen? Wie is ons om dit te doen? Ons dink dat ons onbevoegd is om die taak te verrig wat God voor ons gesit het. Ons dink partykeer dat ons 'n sekere geestelike vlak moet bereik om God se stem te kan hoor. Ons dink ons moet een of ander high and mighty spiritual realm dingetjie betree voordat ons dink God kan ons enigszins gebruik. Of ons moet 'n teologiese graad agter ons naam hê of ons moes ten minste deur Bybelskool gegaan het om te kan doen iets vir die koninkryk. Maar dit is glad nie die geval nie, geliefdes, glad nie. Jy sien, ons dink ons is onbevoegd om gehoorsaam te wees. Ons dink ons kan dit nie doen nie.
of Here, U geef my hierdie taak om te doen, en ek sal dit wel eendag doen, wanneer ek bevoegd is daarvoor, wanneer ek gekwalificeerd is daarvoor, sal ek dit doen. Kan ek jy herinner, geliefdes, uitgestelde gehoorzaamheid is steeds ongehoorzaamheid. Uitgestelde gehoorzaamheid is steeds ongehoorzaamheid. En het is een leen van die vijand, wat ons geloof dat ons onbevoegd is. En die Here wil eindelijk weet, hoe lang ons nog ongehoorzaam gaan wees. Die Here stel nie belang in hoe bevoegd jy denk jy gaan wees, nie, hy stel belang om te weet, hoe lang gaan jy nog ongehoorzaam wees. Doen dit wat hy van jou vra om te doen. Saul, wat een man was, wat nie perfect was nie, kon God hoor en praat, oor wat op God sy hart was. En ons moet verstaan, om God sy stem te hoor, en om te kan doen wat hy van ons vra, het baie meer te doen met God sy krag en sy soevereiniteit, as met ons menselijke bevoegdheid om dit te doen. God sy wil om iets te laat plaasvind, is ver groter. Sy wil om jou te gebruik, is ver groter as jou eie identiteit en dit wat jy denk jy bevoegd is voor, of nie. God wil jou gebruik, ten spuite van. Ten spuite van hoe jy denk jy goed genoeg is. Sê, nou mag jy vra, maar wat van my verlede? Ek is miskien onbevoegd as gevolg van sonde wat ek gedoen het in my leven. Ek is miskien onbevoegd omdat ek nie een goeie spreker is nie. Ek is onbevoegd omdat ek miskien nie die finansies het nie. Hoeveel leens is daar wat ons glo? Daar is een Christianese gesegde wat sê, where God leads, he provides. Where God guides, he provides. So, op die einde van die dag het ons nie nodig om te voel, ons moet een sekere vlak bereik of een sekere bevoegdheid te bereik om te kan doen wat Vader van ons verlang nie. Nie jou sonde nie, nie dit wat jy voel jy kort kom nie. Op die einde van die dag soek die Here net iemand wat beskikbaar is. Hy soek iemand wat beskikbaar is. En nou mag jy miskien vir my vra, maar hoe hoor ek dan God se stem? Hoe hoor ek dit wat hy wil hê ek moet doen? Hoe kry ek dit reg om bevoegd te wees om te doen wat God wil hê ek moet doen? Die eerste punt is, bly naby aan God se hart. Bly na van God se hart. Sien, hier is die ding, dit maak nie saak of die wereld denk jy is bevoegd nie. Dit maak nie saak of jy denk jy is bevoegd nie. Om God se stem te hoor, vra dat jy na in sy hart moet bly. Om te doen uit die krag wat God vir jou beskikbaar het, beteken bly naby aan sy hart. Sien, ons allemaal ken die skrifgedeelte, ek is alles tot staat deur Christus Jesus wat my die krag gee, nee? Hoe is ek tot staat daarvan, wanneer ek naby sy hart is? Wanneer ek naby sy hart is? Sien, dit is belangrijk om te onthou, soos ek genoem het, dat ons steeds God sy hart moet soek, en steeds aandag daarin moet gee, om intiem met die Vader te wees. Ons is nog steeds nodig, om tyd te maak, om by Vader sy hart uit te kom. Dit is nie net even skielik hierdie, lekker wandel in die parkie, en wat ook al, wat jy nou net, niks hoef te doen om God se stem te hoor nie. Ja, God nooi ons om constant bewust te wees van sy teenwoordigheid en constant in gesprek te wees met hom. Maar op die einde van die dag is het nie een joyride al die pad hemel toe nie. Ek gaan nie vir jou lieg nie. Op die einde van die dag het ons nodig om te verstaan, ek het nodig om naby in God se hart te wees as ek sy hart wil ken. En om bevoegd te wees om die leen van die feit uit my lewe uit te skakel, spandeer ek tyd met God sodat ek die waarheid kan leer ken. Hoekom? Want ons het steeds nodig om man en vrou te wees wat naby in God se hart is. Ons het nog steeds nodig om die man en die vrou te wees wie God te welbeha in het. En hier is waar die genadekaartjie by die ruit uitgegooi word. Net so paar hoofstukke verder in 1 Samuel 13 vers 14. Ons moet hier verstaan, God het Saul toevertrou met die koninkryk van Israel. 1 Samuel 13, 14 sê, maar nou sal jou koningskap nie voortduur nie, want die Here het reeds een man na aan sy hart gesoek. Die Here het hom al reeds gekies om koning oor sy volk te wees, want jy het nie die bevele van die Here gehoorsaam nie. En hoeveel keer vertrou die Here ons toe met sekere goed? Miskien nie noodwendig met die koninkryk nie, maar ons is hier as ambassadeurs van Godse koninkryk, en hoeveel keer vertrou God ons toe om sekere take te verrig, en omdat ons nie gehoorsaam is daaraan, die vat dit van ons weg, en gee dit vir iemand wat naby in Godse hart is. Ons moet versigtig wees, geliefdes, dat ons nie naby in Godse hart wandel nie. Ons moet versigtig wees, dat ons
uitstel oor dit wat God van ons vra. Daarom is het nodig om na in God se hart te wees, want God soek iemand wat na in sy hart is. Anders mag hy dit wegneem van jou af, dit wat hy jou mee toevertrou. Dit is die enigste vereiste om gekwalificeerd te wees, soos om na in God se hart te wees. So ons moet verstaan, jy is reeds gekwalificeerd om God se stem te hoor, die dag wat jy ja gesê het vir Jesus. Hoe? Johannes 10:27 sê, dat my skape ken my stem. Reg, het jy al ooit daai skrifgedeelte gehoor? My skape ken my stem. So met ander woorde, wanneer jy die dag ja sê vir Jesus, word jy een van sy lammetjies. Jy word een van sy skapies. En ons word in die liggaam van Christus ingeënt deur die Heilige Gees en toegeseel met die Heilige Gees. So met ander woorde, as Jesus sê my skape ken my stem, beteken dit die dag as jy ja gesê het vir Jesus en die Heilige Gees kom woning maak het binne in jou, moet jy God se stem ken. Punt einde van die story. Ja, God praat miskien met iemand meer duidelik hoe meer hulle in sy teenwoordigheid spandeer, maar ons is veronderstel om sy stem te ken. So met ander woorde, hierso wat ons sê partykeer, ek kan nie die stem van die Here hoor nie. Ek kan nie hoor so lekker wat hy vir my sê nie. Ek weet daar's iets wat ek moet doen, maar ek weet nie so lekker wat nie. Dit is nie 'n verskoning nie, dit is nie 'n geldige verskoning nie. Want God se skape ken sy stem. So, maar ek weet nie hoe om te doen wat die Here vir my vra nie. Volg sy stem. Volg sy stem. Jy het my dit nou al 'n paar keer gehoor sê, van die skrifgedeelte in Jesaja wat sê, jy sal 'n stem hoor agter jou wat sê links of rechts. So spandeer tyd na in God se hart, wees die man en vrou na in God se hart, sodat jy daardie stem kan hoor watter kant om te gaan. Volg net sy stem. Hoe volg ek sy stem? Jy kan miskien vanaand dink, wel mannetjie, dit is maklik vir jou om te sê, volg God se stem. Dit is maklik vir jou om te sê, jy het nie 'n 9-to-5 job nie, jy het nie kinders nie, jy het nie allerhande goed wat jou besig hou nie, jy het die voorreg om daagliks ure in God se teenwoordigheid te spandeer en net sy stem te leer ken. Kan ek jy gou skok? In my tweede lewe wil ek 'n pastoor wees, want ons werk net dan op Sondag. Ons het nog steeds 'n normale lewe soos enige iemand anders. Ons het ook nodig om tyd af te staan om God se hart te leer ken. Ons het nodig om dit te doen. So dit is nie altyd so maklik vir my om te praat nie. Dis hoekom ek dit met u kan deel vanaand, want ek is in dieselfde posisie as wat u is. Ons moet verstaan, elke een van ons is geroep om God te verteenwoordig. Maak nie saak hoe jou omstandighede lyk nie. Maak nie saak hoe dit is vir ons, hoe moeilik of hoe uitdagend nie, ons verteenwoordig God. So dit beteken dat ons elkeen die verantwoordelikheid het om te doen wat God van ons vra. Ons het die verantwoordelikheid om te doen wat God van ons vra. So, hoe kan ek God se stem volg? Wees gehoorsaam aan die stem. Jesus, asseblief welkom saam met my te gaan na 1 Petrus 4 toe. 1 Petrus 4. Wat sê? 1 Petrus 4 vers 11. Nog 'n bladsy. Het jy die gawe ontvang om te preek? Dan moet jy so preek dat God deur jou praat. Het jy die gawe ontvang om ander te dien? Doen dit met die krag en energie wat God gee. So moet God verheerlik word deur dit wat Jesus Christus moontlik gemaak het. Aan hom behoort alle heerlikheid en krag tot in alle ewigheid. Amen. So ek is oortuig hierso dat toe Petrus hierdie brief geskryf het, was dit nie net gewees om te sê vir die predikante wat preek nie. Het jy geweet elke keer wanneer jy praat oor Jesus, elke keer wanneer jy deel, of dit is oor skare mense, of dit is in 'n klein groep, of dit is 1-tot-1, is jy besig om te preek. Wanneer jy dien, dit maak nie saak waar nie, of dit is as 'n klein groepleier, of dit is by die koffie, of dit is 'n deurwagter, of dit is in jou biddingspan, of in die awesome tegniese span daarachter, maak nie saak waar jy dien nie, as jy dit dien, doen dit met die krag wat God vir jou gee. So met ander woorde, dit is nie net dat ons kan besluit, maar weet wat, ek is nou bietjie moeg daarvoor nie.
Ek sien nie meer regtig kans of en ek dink my seisoen om te gee is nou verby. Jy sien, ons volg stem wanneer ons gehoorsaam is en wanneer ons met die krag wat God vir ons gee, gehoorsaam is daarvan, daaroor. Jy sien, God kwalificeer ons met sy krag en met sy energie. God kwalificeer ons om te praat en te doen wat hy van ons vra, deur die krag en die energie wat hy gee daarvoor. So die verskoning dat ek moeg is, uit die deur uit. Dat ek nie meer kans sien nie, uit die deur uit. En dan kwalificeer God ons ook deurdat ons die gedagtes van Christus ontvang het. 1 Korintiërs 2 vers 16 sê die volgende: hoe kan hulle ook want wie kan verstaan wat die Here dink? Wie kan hom raad gee? Ons kan hierdie dinge egter verstaan want ons is ingestel om soos Christus te dink. Die Engels sê, we have the mind of Christ. So met ander woorde, nie net kan ons dinge doen deur die krag wat God ons gee nie, nie net word ons gekwalificeer om God se stem te kan hoor nie, maar ook word ons gekwalificeer deur die gedagtes te ontvang van Jesus. So wanneer ek sê, ek verstaan nie, wanneer ek sê, ek weet nie hoe nie, is dit ook nie 'n geldige verskoning nie. Want die Here leer ons. Soos Paulus gesê het, ons moet ons gedagtes vernuwe. So met ander woorde, ons het nodig om ons gedagtes te vernuwe en dan te begin verstaan dit wat die Vader van ons vra. En dan derdens kwalificeer God jou deur die volheid van homself in jou as gelowige te sit. En dit is ook my slottekstvers wat ek met u wil deel, Efesiërs 3 vers 19. Dit is so 'n mooi gebed wat Paulus hier so bid. En hy sê, dan sal julle Christus se liefde, wat alle verstand te bowe gaan, beleef. En mag julle heeltemal met die volheid van God gevul wees. Jy sien, baie keer dink ons, maar ek moet dit uit my eie krag uit doen. Baie keer dink ons, maar ek het nie die denkpatroon hoe om dit te doen nie. Ek verstaan nie hoe om dit te doen nie. Geliefdes, ons het die voorreg om gevul te wees met die grootheid van God. Besef u dit vanaand. So met ander woorde, dat ek nie in staat is, of dat ek nie bevoegd is om iets te doen nie, is alleen uit die put van die hel uit, want ons is gevul, as kinders van God, is ons gevul met die volheid van God. Kan ek 'n amen kry in hierdie plek? Regtig waar. Ons is gevul met die volheid van God. En dit beteken, u en ek is in staat om alles te kan doen wat die Here van ons vra. Is ons in staat om sy stem te kan hoor. En nie net te kan doen en nie net sy stem te kan hoor nie, maar om suksesvol te wees daarin. Want dit is wat God van ons vra. En hy stel ons in staat, hy kwalificeer ons. So ons kan dus verstaan dat God ons nie iets sal laat doen waarvoor hy nie dink ons reg is nie. God sal dit nie doen nie. Inteendeel. Wanneer God iets bring oor jou pad om te doen, is dit omdat hy weet, jy is bevoegd en net die regte persoon om dit te doen. En wanneer jy in daai plek kom wat jy nie weet watter kant om te gaan nie, sal sy gedagtes jou gedagtes wees. Sal sy krag en energie jou krag en energie wees. Wanneer jy voel jy hart loop bietjie hier op empty, sal God se krag, sal sy volheid jou vul. Is en al dink hierdie wêreld of selfs u dat jy ongekwalifiseerd is en nie bevoegd is om te kan doen wat God wil hê jy moet doen nie, is jy. Jy word in staat gestel deur God se stem te hoor. Om die krag en energie van God te ontvang, om met Jesus se gedagtes bederf te word omdat jy die volheid van God in jou het. En ek wil graag afsluit. Vandag kan jy die eerste tree gee tot gehoorsaamheid. Vandag kan die eerste dag wees wat jy uitvoer dit wat God van jou vra. Vandag kan die eerste dag wees wat jy sê, Yes Here, ek wil luister. Kom verander my gedagtes. Kom vul my met u krag en u energie. Mag ek verstaan dat ek die volheid van God in my lewe het.
Vandaag kan ik kiezen om op te houden die leen te gloor dat u nie bevoegd is nie. Want elke een van ons wat hier is, elke een wat luister, is bevoegd door God. En onthou, uitgestelde gehoorzaamheid is nog steeds ongehoorzaamheid. So ek wil u daag, geliefdes. U wat hier sit vanaan, die wat ingeskakel is, ek wil u daag met alles in my. Begin God se stem te hoor. Begin te luister na die opdragte wat hy vir jou gee. Want as jy dit nie gaan doen nie, sal God miskien iemand anders te moet vra. Kom ons bid gou saam. Here, ons Here. Here, hoeveel keer is het so makkelijk om een leen te glo dat ons nie bevoegd is nie, om een leen te glo, Here, dat ons het nie kan doen nie. Toch, Here, leer u ons dat ons is bevoegd daarvoor, want u gee ons die kracht. U gee ons die energie. En Here, vanavond is ek die eerste een om te kom belyf wanneer ek gedink het, ek kan goed uitstel wat u vir my gevra het. Terwyl u dit al reeds gedoen wou gehad het. So Here, mag ons as man en vrou naby aan u hart wandel. Mag ons naby aan u hart wees, Here. En mag ons goeie rentmeesters wees oor dit wat u ons mee toevertrou. Here, kom vernuwe ons gedagtes, dat ons sal weet ons het die gedagtes van Jesus. Mag ons gevul wees met die volheid van God, die energie en die kracht daarvan, zodat ons al kan doen wat u van ons vra om te doen. In Jesus se naam. Amen, amen. Geliefdes, moet nie haastig wees nie. John wil graag ietsie met julle deel as ek sy signals reg verstaan het. John het volgende die voorrecht gehad om in een gemeente te kon gaan bedien het en Juberton te krijg het, so sy stem is bykie weg, die vrou of ek het net sal deel met u. Terwyl ons bezig was om te aanbid, het hy ervaar die Here deel met hom, dat soos God met Joshua was, en hy selfs die son laat stilstaan het, terwyl het in die fundamente gelê was, het God die son laat stilstaan. En God wil dieselfde doen vir ons, maar ons het nodig om sy aangezicht te soek, nie omdat ons het verdien nie, maar omdat hy so lief is vir ons. So ek weet nie vir wie die woord bedoel is nie, maar weet dat die Here ten magte is, om die son steeds vir jou te laat stilstaan. We just gotta love him. We just gotta love him. So geliefdes, mag jy geseend wees, dankie dat jy ingeskakel het, dankie vir die moeite wat jy gedoen het om hier te wees, en mag jy 'n geseënde week hê, tot ons weer by mekaar mag kom. Tot ziens.